Môre. Dit is die eerste keer in my lewe dat ek voor 2, 4, 6, 8, 10 mense en weet nie hoeveel op Facebook preek nie. En wat 'n ongelooflike voorreg. Dalk net so vinnig die agtergrond. Ons het 2 besluite geneem by die kerkraadsvergadering wat ek dink belangrik is. Nommer 1, ons het gesê gegee dit wat op hierdie stadium in ons land gebeur, weier ons om beangs en bang te raak en sal ons met, en die tweede besluit, met verantwoordelikheid hierdie vrees en dit wat gebeur op hierdie stadium net op 'n manier hanteer. En daarom het ons gevra, kom ons gaan digitaal, kom ons doen die Facebook live ding en direk daarna gaan ons op 'n YouTube channel sit. Maar dis sommer dis 'n ander manier van kerk hou. Dis net ongelooflik nie. Dat kerk wees nou skielik nie meer op 'n plek iewers in wherever is nie, maar dit is waar jy is. En dit is nie wat die kerk eintlik veronderstel om te wees nie, dit juist daar is waar ons is. Dis waar kerk veronderstel om te wees. Ons is die kerk. En mag ons regtig waar as kerk nie bang wees nie, maar ook verantwoordelik wees met dit wat die Here vir ons gegee het. Daar's 'n paar praktiese sake wat ek dalk net so wil aanstip. Nommer 1, die kerkkantoor gaan rustig deur die week voort. Die kerkkantoorpersoneel is steeds beskikbaar, so jy is baie welkom om te skakel en 'n afspraak te maak. Gegee alles wat nou moet gebeur rondom die hoeveelheid mense wat betrokke mag wees en daar op die stadium daar mag wees, skakel maar, maak dit net makliker, maak dit so 'n bietjie meer gekontroleerd. Die tweede saak raak rondom die finansies en die kollekte. Jy is so welkom om jou kollekte nog steeds sommer na die kerkkantoor toe te bring op hierdie week. Daar is so 'n groot houtboks wat jy kan insit, of anders kan jy doodrustig dit inbetaal, EFT na die bankrekening toe, as dit vir jou makliker is. Maar ons het steeds ons bediening na buitekant toe en dit is steeds nodig om mense wat regtig waar nood het te help. So kom ons hou ons verantwoordelikheid daar ook in stand. 'n derde opmerking wat ek wil maak oor ons as gemeente. Kom ons bid regtig vir mekaar. Kom ons bid vir die wêreld. Hierdie is 'n geleentheid om die wye wêreld van China dwars deur tot Amerika voor die Here te gaan neerlê. Elkeen is benoud of jy nou uit Europa uitkom en of jy Suid-Afrika's, almal wil hande was, almal wil hande vat, maar mag nie. En tog is dit nodig dat ons as gemeente vir die wêreld vir mekaar moet bid. Kom ons raak dan stil voor die Here. Here, aan U behoort die eer en die heerlikheid en die mag. U is die God wat alles in stand hou. Ons aanbid U, ons glo dit, ons weet U hou die hele wêreld in stand. U hou ons wat hier in die kerkgebou is in stand. U hou die mense wat daar buitekant iewers in die gemak van hulle huise is of voor die televisie is. U hou hulle in stand. U is die God wat ons almal in U hand hou. U het die hele wêreld in U hand. Ons gaan dan nie bang wees nie. Verantwoordelik wees, maar nie bang nie. Dankie dat U genade groot is vir ons. Amen. Mag die Here se liefde en sy genade by ons wees. Hy groet jou in die naam van Hom wat Vader en Seun en Heilige Gees is. I have this confidence because I've seen the faithfulness of God still inside the storm, the promise of the shore. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first. Beyond the barren place, beyond the ocean wave. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You keep the promises you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose.
to sing into the night. My praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I'll stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. No, I am not afraid. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. My God will make a way, so I am not afraid. No, I am not afraid. No, I am not afraid. Daarom gaan ons nie bang wees nie, daarom kies ons om anderste te wees, en daarom kies ons om die Here maar som net te vertrou. Here, hier kom die lof en die eer toe. Ons luister na die stem, Here. Amen. Ons gaan spesifiek vir die doeleindes van die opname en die data gaan ons 'n bietjie korter preek as gewoonlik. Genesis 21. Toe die water in die velsak opraak, het sy die kind onder 'n doringbos neergesit. En die entjie daarvandaan gaan sit, omtrent so ver as met 'n mens met 'n pyl en boog kan skiet. Want sy het gedink, ek wil nie sien as die kind doodgaan. Goeie genigtig. Dit moet 'n ongelooflike sien wees. Iemand beskryf dit as seker die teerste moment wat daar ooit in die Bybel is. Die storie agter dit klink so. Abraham vir 20 jaar sukkel hy en sy vrou om kinders te kry. Die Here sê, julle gaan kinders hê, julle gaan 'n groot nageslag hê. Hy hoor dit, maar 20 jaar sukkel hulle. Ek dink as mense nou in vandag se konteks moet sit, het hulle nou al wat AIW toe gegaan, alles wat hulle probeer het, hulle gedoen om net iewers die kinders te kan kry. Dalk 'n klomp boererate gevolg om net swanger te word en dit gebeur nie. En 20 jaar lank struggle hierdie arme Abraham en tannie Sarah en word sy al hoe minder swanger as mens so iets kan kry. Want die kanse word al hoe kleiner en kleiner en kleiner, hoe ouer en ouer en ouer sy word. So op 'n stadium raak hulle so half keelvol vir die Here se belofte wat nie realiseer nie dat nogal tannie Sarah, en dis nogal huge,
Sy sê vir oom Abraham, luister, gaan slaap saam die slavin toe. Gaan lê by Hagar, dis dan die oplossing. En dan staan daar so 'n mooi vers in die Bybel, Genesis 16 vers 2, en Abraham het ingestem. Ja, hy sê, goed, hier is sy uitkoms. En hy gaan slaap saam met Hagar, en sy raak swanger, en Ismael word gebore, en alles lyk so half honkie-dorie, totdat Hagar nie meer baie van Sarah hou nie, want sy kan ook kinders hê en sy nie, en hierdie arme slavin, Hagar, word in die woestyn weggejaag. Uiteindelik is Abraham soontoe en gaan haal haar terug, en bly hulle rukkie saam, en toe gebeur die wonderwerk, Isak word gebore. Tannie Sarah, op haar ouderdom van bykans 90, kry sowaar 'n kind, Isak. En dit wat in hoofstuk 16 gebeur het, repeat hierso in hoofstuk 21, as sy vir hierdie keer, as sy vir Hagar wegjaag. En Abraham, ek kan dink hoe erg het moet wees vir hom, vat sy ander kind by 'n ander vrou, saam met die vrou woestyn toe, los vir hulle kos en 'n bottel water. En that's it. En dan loop hy weg. En dis hel warm in die woestyn. En die water raak op. En die kos raak op. En die vrou se middele is op. Was jy al daar gewees? Is jy dalk daar? Waar die markte geval het. En wat jy gehad het, skielik gehalveer is. Waar alles wat jy gedink het, okay is, solid is, skielik lamlendig is. Waar jy op 'n afstand staan en kyk en sien jou kinders verval in addiction, of hulle potensiaal bereik nie, en jy kan niks aan doen nie, jy is op 'n afstand en jy sien, hulle word al droër en droër en dorrer, en there's nothing that you can do. En jou hande is afgekamp. En dan gebeur die volgende ding. Terwyl sy so daar sit, het sy begin weep, huil, breek daar ietsie binne na, en besef sy, kan dit nie maak nie. En dalk met hierdie hele virus ding, is ons presies dalk hierso. Here, ons sien nie uitkoms nie. En al wat ons kan doen is om te breek vir hom, en te huil. En dan is maar die volgende vers. God het die kind hoor huil. Luister mooi daar staan nie God het vir Hagar gehoor as hy huil nie. God het die kind gehoor huil. Laat my dink aan die pa met die twee boeties, die oudste boetie en die jongste boetie, wat ons die verlore seun ken. God het gehoor toe die jongste boetie flenters en sê, ek moet terug na my pa toe, ek kan nie so aangaan nie. Maar God het dit gehoor. En die engel van God in die hemel uit na Hagar geroep, en vir gesê, wat is dit Hagar, asof hy nie kan weet nie. Hagar sê, en die engel sê vir, moenie bang wees nie, want God het die kind wat daar lê gehoor. God het gehoor van hom wat daar lê. God het gehoor, en God hoor as jy daar lê en sê, maar ek is help, Here, help my, dat ek net iewers iets kan raak sien. So, wat sê die Here dan? Staan op, tel die kind op en troos hom. So oortree daai distance, gaan nader, want ek sal hom 'n groot nasie laat word. En dan die incredibelste woorde, dis die begin van ons reeks in hierdie volgende paar weke. Toe het God daar oë oopgemaak. En sy het 'n put met water gesien. Hy was heeltyd daar gewees, maar sy kon dit nie raak sien nie. Sy was so beperk in visie, omdat sy net haar probleem raak gesien het. En sy sê, my genade, daar is 'n put nie. Sy het die velsak vol water gaan maak en vir die kind water gegee. God was by die kind en hy het groot geword. Het ons iewers te begin om op te hou rondkyk, omdat ons probleem ons so verblind het. En probleme wat jy gewoonte moet doen,
Probleme word geword, dit geluk so groot is, word, as jy lank genoeg na dit staar, massive. Heel wat groter. Hoe langer jy na 'n probleem kyk, hoe groter en groter en groter word dit. En dan moet jy op 'n stadium sê, Here, ek kan nie meer nie. En dan het die Here die gewoonte om jou visie te verbreed, sodat jy kan raak sien, maar daar's 'n punt. Daar's 'n deur, daar's uitkoms, daar's 'n venster, daar's soveel meer geleenthede. En dis dalk die eerste punt van hierdie preek. God sê, I will provide. Ek sal voorsien. So nou en dan maak ek, omdat ek te honger raak, moet jy vir myself kos. En die maklikste om kos te maak is om 'n pizza in die vrieskas te haal en in die stoof te sit. En dan, omdat ek nie regtig baie skilled is met hierdie kos maak storie nie, weet ek nie ooit wanneer dit daai gaar nie. So ek stel 'n metertjie wat sê 20 minute, want die boks sê 20 minute. Maar as gewoonlik so by 'n kwartier, dan begin ek so die reuke kry, dan raak my maag nou aan het voele. Dan maak die oondeur oop. In die volgende moment dan is al hierdie wasems oor jou bril, dan kan jy niks sien nie. Jou probleem is so groot as jy hom oopmaak en wasem in toe en jy het geen visie verder. En partykeer is dit wat probleme maak. Die hitte maak dat ons net doodgewoon niks kan sien nie. En nou moet jy maar doodgewoon voel na waar jy veilig is, jou bril skoon maak, en dan kom jy agter, okay, die pizza is reg. Dan is die probleem skielik anders. Here, wys ons bietjie. Dit is my gebed dat die Here ons regwaar sal wys. Ons oë sal oopmaak. In die volgende maand, beginnende môre, gaan ek sommer so Psalm met jou saam lees. Ek sal vir julle gemeente sommer net so 30 sekonde saam lees en gedagte vir jou stuur. Net om te sê, maar die Here gaan ons nie los nie. Die Here is nie weg nie. Die Here hoor ons gehuil, en hy hoor die gehuil van die mense, en hy hoor dit, hy sê, ek is steeds daar, ek is steeds jou God, ek wil steeds by jou wees. So in die Bybel is daar talle sulke kere wat die Here die ouens se oë oopgemaak het. Kan ek blaai na 'n volgende verhaal toe? Ons blaai na Numeri 22, dit die weirdste verhaal wat in die Bybel opgeteken is. Meeste mense sê, ek verstaan hiervan niks nie. Biliam is die dominee, die profeet. En Balak is Moab se koning. Hy wil hê Biliam moet by hom kom staan en preek vir die ouens wat sy vyand is, so daai ouens verteer kan word. Hy moet teen hulle preek. Biliam sê, no ways. En dan stuur Balak, stuur hy weer 'n klomp ouens sê, maar asseblief, kom na ons toe. Na 3 of 4 kere gaan hy uiteindelik een oggend klim op sy donkie en ry hy na Balak toe. En terwyl hulle ry, verskyn maar skielik 'n engel voor die donkie en voor hom. Dis 'n prentjie wat nie my kop regtig kan grasp nie. En die donkie skrik vir hierdie ou wat hier voor hom staan, en hy begin in die veld inloop. En Biliam, die dominee, is heeltemal verward, omdat hierdie ou nou in die veld invoeter, en hy slaan hom, en hy sê hy moet terugkom, en iewers terwyl hy so in die veld ingaan, word die pad al hoe nouer en nouer tussen die klomp wingerde deur, en daar's 'n muur in die kant, en die donkie word mee geraas, en word getrek om terug te gaan, en die donkie weier, want hy het die visioen gesien. En uiteindelik staan die man van die Here, die engel voor hom, in hierdie noute, en hy loop, en hy druk die dominee se been teen die muur vas. En die dominee is woedend, en hy slaan hom met 'n stok, 3 keer. Weet jy wat gebeur dan? Die donkie stop, en hy praat. En hy sê vir die dominee, hoekom slaan jy my? Elke oggend loop ek saam met jou. En elke dag loop ek waar jy wil loop. Dink jy, ek maak nou droog? En dan gebeur die tweede grootste interessantste ding. Die dominee praat die donkie. Weet jy wat is die ergste? Die donkie met hom of hy met die donkie nie. Hy tree 'n gesprek met die donkie. En hier tussen hulle twee is daar 'n gesprek. En uiteindelik dan staan daar, dankie sê my, uiteindelik staan daar so, terwyl die Here die donkie praat, en die donkie sê vir Biliam,
wat het ek jou aangedoen, jy nou al 3 keer geslaan het, en Biliam antwoord hom, jou my vir die gek, as ek 'n swaard om my gehad het, jy doodgemaak. Die Here het Biliam, die dominee, se oë oopgemaak. En dat die engel van die Here in die pad sien staan. Die Here het die dominee se oë oopgemaak gesê, is 'n verkeerde rigting. Ek gaan voorsien, maar ek gaan ook vir jou rigting gee. En dalk is ons juis Suid-Afrika, en dalk wil ons dankie sê vir ons president, en dankie vir ons minister van gesondheid, en dankie vir al die ministers wat intree, om vir ons rigting te gee en sê, maar in hierdie tyd, is hierdie die beste rigting. En moet ons regwaar luister dalk, want die Here wil deur hulle ook vir ons rigting gee. En moet ons vir onsself vra, vir die Here vra, Here, maak ons oë oop, dat ons kan sien wat sy rigting moet beweeg. Jy is op 'n kruispunt in jou lewe. Jou besigheid kan nie meer doen wat jy gedoen het nie, want daar's nie meer kliënte nie. Daar waar jy wil wees, kan jy wees nie, want daar's allerlei beperkings. En die Here sal vir ons rigting gee. En mag dit wees dat hierdie tyd juis 'n tyd is waar ons God se voorsienigheid kry, waar hy voorsien water, putte, waar ons nie putte gesien het nie. Maar ook dat ons oop gaan en paaie sien waar daar nie paaie was nie. Of stoptekens waar ons nie gedink het stoptekens is nie. So toe blaai verder. Daar's 'n derde geval. En ons het nou net klaar gemaak met 'n reeks oor Elisa. Daar's 'n preek oor Elisa net nadat wat 'n Sondag gestop het in 2 Konings 6. 2 Konings 6 gebeur die volgende. Elisa is die koning van die Israeliete. Maar hulle is in oorlog met Aram se magte. En hierdie twee bots kort, maar Aram is baie sterker as die Israeliete. So Aram maak kort 'n plekkie reg sodat die Israeliete doodgemaak kan word. Maar dan stuur Elisa vir Israel 'n WhatsApp en sê, moenie daar wees nie, hulle gaan daar vir jou wag. En Aram hoor toe maar kort, as hulle daar vir hulle wag, dan is daar 'n boodskap wat vir hulle na 'n ander plek te stuur. En kort is hierdie ompad, en Aram sê, maar iemand van ons is besig om vir hierdie ouens inligting te voer. Daar's 'n vertrouensbreuk. En hulle sê van nee, dis Elisa die dominee. Hy gee kort inligting, hy kry inligting met die Here. En Aram besluit, maar dis nonsens, ons gaan hierdie pastorie omtrek. En hulle het 'n hele klomp mense en manne wat hulle daar rondom trek en sê, ons gaan jou doodmaak. En dan gebeur die volgende. Elisa sê vir die ouens wat teen hom is, sê vir hom, moenie bang wees nie. En hierdie voorhers moet jy jou kop uitken. Die wat by ons is meer as by hulle is. Nee. Kan nie wees nie, Elisa. Ons is 'n handjie vol wat hier in die pastorie is, skuil. Aram se magte staan rondom. There's no way, jy kan nie tel nie, ou. Moenie bang wees nie. Die wat by ons is meer as by hulle is. Volgende vers. Elisa het gebid, Here, maak tog sy oë oop. Maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. En die Here het die oë van die slaaf oopgemaak. En as hy weer kyk, dan is daar rondom die Arameërs 'n magdom ander soldate in blink klere met swaarde. Die wat by ons is meer as by hulle is. Die Here gaan voorsien. Yes. Soos met Ismael. Die Here gaan ons rigting aandui presies waar ons moet wees. Maar hy sal ons ook beskerm. God se protection is so huge. En ek weet ons almal raak bang en raak half amper keelvol vir die goedes wat die ouens op Facebook en oral te stuur. En iewers in ons binnekant, in ons gut, is daar hierdie vrees wat ontwikkel. Wat seker knope maak in ons binnegoed. En dan sê die Here, nie bang wees nie. Die wat by ons is veel meer as by hulle is. Ek sal voorsien. Ek sal jou rigting gee.
En toe is Jesus op eendag op pad uit Jerigo uit, buitekant. Toe hy uitstap, toe sit daar 2 blinde mans. En hulle hoor Jesus kom verby, en saam met Jesus daar 'n hele mengelmoes van mense, en wat deurkom, en hulle skree, Here, ontferm U oor ons. Ontferm U oor ons. En Jesus stop hulle. Hy vra vir hulle, wat wil julle hê? Stupid vraag. Here, ons is 2 blinde ouens, ons kan al lankal nie sien nie. Kan jy sien, ons kan nie sien nie, dis hoekom ons hier in bedel. Dis waar ons kantore is, dis waar ons bly, dis waar ons geldjies kry. Wat vra hy vir ons, wat wil julle hê? Soek jy geld nie, Here, ons soek ons grootste behoefte, ons wil sien. Jesus raak hulle aan, sodat hulle kan sien. Maar kyk wat gebeur daar. Jesus het hulle innig jammer gekry. Die woord wat daar gebruik word, die woord wat is vroeër by Genesis gehad het, is die woord van die stikkendheid die binnekant Jesus wat oopbars. Ek sien dit raak. Ek sien die kind se geroep raak. Ek sien die hele behoefte raak. Het hulle oë aangeraak dat hulle kon sien. Here, maak ons oop. As daar 'n boodskap is vir hierdie tyd, ons het dit. Here, gee het ons kan sien dat daar 'n put net so neffens ons is. Dat die wat by ons is, veel meer is wat buitekant is. Dat ons kan sien. God is steeds in beheer. Hemelse Vader, dankie dat U steeds in beheer is. Dat U genade incredibly groot is. En daarom kies ons om nie bang te wees nie. Nie omdat die bedreiging nie groot lyk nie, hy lyk groot. Nie omdat ons in denial is nie, maar omdat ons weet dat U by ons is en die wat by ons is veel meer as die wat by hulle is. En daarom raak ons stil voor U. Het ons die voorreg om mekaar ook nou te kan sien. So daarom waar jy ook nou is, reg oor die wêreld, steek jou hande rustig uit en ontvang die seën van die Here. As hy vir jou hart en lei, dan sê jy hoef nie bang te wees nie. Die wat by ons is veel meer as wat by hulle is. My genade, sê God, is vir jou genoeg. Ons hoef nie bang te wees nie. Amen. Confidence because I've seen the faithfulness of God still inside the storm, the promise of the shore. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean waves. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You keep the promises you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arms and start to sing into
till the night. My praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I'll stand before the giant, declaring victory.